Dis so snaaks as jy in die skrifte kyk. As jy byvoorbeeld na Paulus wat die boodskap van geregtigheid ontdek het, hy die openbaring van die geregtigheid gekry. En jy kyk daarna, dan herhaal hy dit oor en oor. Hy sê, verbly julle, ek herhaal, verbly julle, want daar het 'n nuwe dispensasie aangebreek. Na die kruis het 'n splinter nuwe dispensasie, alles het verander. Hy sê in 2 Korintiërs 5 vers 14, hy sê, omdat een vir almal gesterf het, daarom het almal gesterf. Daarom, 17e vers, daarom is elkeen wat in Christus is nou, 'n splinter nuwe skepping. Sê, kyk, die ou dinge het verby gegaan, alles het splinter nuut geword, en totdat ons nie hierdie splinter nuwe realiteit ontdek nie, die kruks van die hele saak lê in dit wat Salome nou net getuig het, dat voor die kruis was die mens in sonde ontvang en gebore, maar na die kruis is jy heilig gebore, want God het jou kom heilig in Christus, nie net vir jou nie, die hele wereld. Hy sê in 1 Johannes 2 vers 2, hy het nie net vir ons sondes gesterf nie, maar ook vir die sonde van die hele wereld. Kan jy dink hoe duister die lewe is as jy nog buite rondkyk en jy sien sommige ouens as ongered en ongelowig, en al wat met hulle verkeerd is, hulle het nog nie die evangelie gehoor nie. En dit is ons taak. Die wat die evangelie ken, die wat die evangelie ontdek het in die skrifte, die blydskap van die Here ontdek het, om daar die blydskap aan hulle te bring en aan hulle tentoon te stel. Die evangelie, die blye boodskap. Ek het al baie die storiekie vertel, en ek sal nie ophou om te vertel nie, want dit is die hart van die evangelie. Toe ek een keer afvlieg Durban toe, en daar deur 'n parkie gaan loop, na die hotel toe, toe sit daar 'n boemelaar op 'n bankie, en ek het 'n hele eind geloop van die lughawe, ek het geland hier op Virginia lughawe, en dis so 2 kilometers wat jy dan of met 'n huurmotor ry, maar ek het besluit om te loop. Toe gaan sit ek daar op die bankie langs die boemelaar, en ek begin met hom gesels, begin luister na sy story. Nou, as mens een se story ken, dan ken jy almal se story. En, maar ek sit geduldig en luister na hierdie boeta, hoe hy vir my vertel, hoe dat die wêreld teen hom gedraai het, hoe alles, hoe hy van God verlate is, en hoe dat hy nou in die straat slaap, en hoe dat hy nie kos het om te eet nie. En ek luister die hele story uit, en toe hy stil word, toe sit ek my arm om hom, en ek sê vir hom, boeta, weet jy wat? Meer heilig is wat jy hier sit, kan jy nie wees nie. Meer verlos is wat jy hier sit. Meer vergewe is wat jy hier sit. Meer verryk is wat jy hier sit, kan jy nie wees nie. Jy moet net Jesus Christus aanneem, want in hom het God jou ryk gemaak. In hom het God jou geheilig en gereinig, en jy het die volheid van hier van lewe in hom. Jy moet dit net aanvaar, man. Aanvaar dit wie hy vir jou is, en jy's vry vir ewig. En terwyl ek dit doen, toe begin hierdie ou skud soos hy huil. Hy huil en hy huil. En ek sit toe maar 'n bietjie en wag en stil word, en dink, nou wat nou? En na rukkie toe hou die ou op huil, en ek besluit nou, maar goed, nou sal ek hierdie boeta bless,
laat hy vanavond lekker in een hotel kan gaan slaap en een lekker tyd hê. En ek haal geldjies uit en ek hou dit uit vir hom. Ek sê, Boeta, vat hier so, gaan geniet jouself vanavond. Hy kyk my deur haar die terug betraande oogies en hy sê vir my, Kobus, ek wil nie jou geld hê nie. Wat jy vanavond vir my gegee het, het niemand nog ooit vir my gegee nie. Die blye boodskap, dat jy vergewe is, dat jou lewe is reg, God het jou lewe kom reg maak. Die ou godsdienst het die mens verduister, die ou godsdienst het die onus op die mens geplaas, vir die mens gesê, jy moet jou bekeer, jy moet jou sonde uitlos, jy moet jou lewe reg kry, en hulle het nooit besef, dat sonde kan homself nie help nie. As jy in sonde is, kan jy jouself nie help nie. Jy moet een helper hê, jy moet een redder hê, jy moet iemand hê na wie jy kan opkyk. En daar die oomblik as jy Christus begin sien, en dit wat hy vir jou gedoen het, as jy hom sien hoe dat hy en wie hy is, die meeste gelowiges het geen idee wie Christus is nie. 1 Timoteus 3 vers 16 sê, God was gebore in die vlees. Kan jy dink, as jy luister na die skrifte, en jy besef die grootheid van hierdie evangelie, dat hierdie God wat die wêrelde, die univers, in wording gespreek het deur die woord van sy mond, daar die groot God kom af aarde toe, word in die vlees gebore en begin die mens te dien. Nee, hy roep nie die mens om hom te kom dien nie. Hy begin om die mens te dien en hy begin om aan hulle 'n story te vertel, 'n story te demonstreer, 'n liefde te demonstreer, wat ongekend was by die mens, wat die mens nooit aan gedink het, dat 'n groot God van die hemel sal kom, om sy liefde aan hulle te openbaar nie. In Romeine 5 vers 8 skryf dit so wonderlik. Ek dink ons moet net 'n bietjie daarna kyk. Dis so kosbaar as 'n mens sien hoe die skrifte oop gaan en 'n mens die blye boodskap kan ontvang uit die lewende woord van God. Hoor net wat sê Romeine 5. Ek dink ek gaan van vers 7 aflees. Hy sê, want nauweliks sal iemand vir 'n regverdige sterwe. Vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Christus het nie gesterf vir goeie mense nie. Christus het nie goeie mense geroep nie. Hy het sy liefde kom demonstreer aan sondaars. Kan jy dink, maak nie saak hoe die duivel jou veroordeel nie, of hoe die mens jou wil veroordeel, of hoe godsdienst jou wil veroordeel nie. Hierdie groot God sê, hy het jou so lief gehad, dat hy sy liefde kom demonstreer het aan elkeen van ons, terwyl ons nog in sonde was. So wonderlik. Nou, luister net verder. Hy sê in vers 9, hy sê, veel meer dan sal ons nou dat ons geregverdig is. Nou, hoe is jy skielik geregverdig? Omdat hierdie groot God vir jou gesterf het. Jy sien, is nie iets wat jy gedoen het nie. Dis net die teenoorgestelde, net die teenoorgestelde wat godsdienst vir ons gebring het deur jare en jare en geslagte heen. Kom hier die nuwe realiteit, die kennis van die woord. Dit is so kosbaar as jy sien
hoe dat een van die briljantste ouens wat ooit in die skrifte geskryf het, Paulus, hoe dat hy oor en oor sê dat julle tot die kennis van die woord moet kom, dat julle verligte, hy bid, dat ons verligte oë van die verstand sal kry, dat ons kan sien wat hierdie groot God vir ons kom doen het. Nou, luister net na hierdie vers weer. Hy sê, want as ons terwijl ons nog vijanden was, met God versoen is, je ziet niet wat jij gedoen het nie, wat God kom doen het, hy het jou kom versoen terwijl jy nog vijandig was tegen hom. Dis die blije boodskap dat jy hoor dat hierdie God het niks tegen jou nie, hierdie God het een nieuwe realiteit wat hy vir jou wil bring, hy wil jou intrek in een liefdesverhouding, en dis die kostbaarste realiteit wat jy ooit aan kan dink. Misschien moet ek so net iets verduidelik, iets wat die geheimnis van enige verhouding is. En dit is nou die verhouding wat hierdie groot God met ons kom aanknoop het. En daar die verhouding kan nooit werk nie. Hy kan net op een manier werk, en die geheimnis van daar die verhouding is dit, dat bijvoorbeeld in die natuurlijke, as jy jou hart vir iemand gee, en jy ontvang nie daar die persoon sy hart nie, sal daar die verhouding nooit suksesvol wees, dit kan nooit suksesvol wees nie. En dit is die realiteit met hierdie groot God en wat hy kom doen het. Hy het sy liefde aan ons kom bewys. Hy het sy hart aan ons gebring, sodat ons daar die hartklop in onszelf moet ontvang. En die ou godsdienst het altyd gesê, jy moet jou hart vir die Here gee. Maar dit help niks as jy jou hart vir die Here gee en jy ontvang nie sy hart, dat sy hartklop in jou is nie. Want totdat jy nie besef, hierdie God het jou waarlik lief, sal jy nooit, jy moet die openbaring van die werklike liefde van God ontdek, voordat jy absoluut tot die volheid van die evangelie kan kom. Nie net besef dat jou sonde vergewe is nie. Weet jy dat Hebreërs 9 en Hebreërs 10 sê dat jy moet op een plek kom waar jy vry is van een sonde bewustheid. Jy moet nie meer een bewustheid van sonde hê nie, want jy moet daar die groot sekerheid moet in jou wees, dat terwyl ek dood was in my sonde, het hierdie groot God gekom om my sonde weg te neem. Dit in die diepte van die see, dit wat hy in die Ou Testament al beloof het, my sonde in die diepte van die see te werp, en hy sê, hy sal daar nooit weer aan dink nie. 2 Korintiërs 5 vers 19, dit is God wat ons met homself gerekonsilieer het, en ons sonde nie weer aan ons sal toereken nie. Kan jy, waar het jy ooit so een boodskap gehoor? Dit is die boodskap van die Bybel, dit is die boodskap wat elke mens kan luister, maar as jy in onkunde is, sal jy dit nooit besef nie. Maar hoe meer jy inkyk in die skrifte, luister net weer en dan denk jy net weer daaraan, hoe dat hierdie werksverrichting van hierdie groot God jou kom vrymaak het.